Great, maar julle is regtig committed en ons sluit dan vanaand die Behind Enemy Lines reeks af. Darius het my die voorreg gegee om die laaste deel daarvan van die wapenrusting bietjie te deel en actually te kyk wat die Here dan kom sê oor die laaste twee dele van die wapenrusting, maar net gou-gou 'n terugflits. As jy dalk die eerste paar weke gemis het of jy het vergeet om 'n lysie te maak, hier's waaroor ons gepraat het. Ons het gepraat oor die gordel van waarheid, so die wapenrusting nê, die borsharnas van geregtigheid, die helm van verlossing en dan die gees van die swaard. En dan vanaand vat ons bietjie die gesprek verder waar ons gaan praat oor die skoene van bereidwilligheid om die evangelie te versprei en dan die skild van geloof. Ek weet die dames het gedink toe ek gesê het jou skild en skoene, dis nie die skild na die skoene nie, want dit sou nou met 'n i geskryf word. Dis jou skild, jou shield, en dan obviously skoene bly skoene, maar dis nie hakskoene nie. En ons gaan bietjie vanaand daarin in delf en dit is eintlik 'n verskriklike mooi deel van die van die wapenrusting en 'n baie belangrike deel. So ek gaan hom gou lees as jy jou Bybel het, Efesiërs 6. Dis waar hy is. Lees saam met my 15 tot 16, is ook op die bord. Paulus skryf die volgende, hy sê, trek die bereidheid om die goeie nuus van vrede te verkondig aan soos skoene aan julle voete. En dan, dra onder alle omstandighede die skild van die geloof. Daarmee kan julle al die brandpyle blus wat die bose afskiet. Nou ek wil net gou begin by die skoene. As jy weer gaan kyk, dis my altyd lekker om bietjie te gaan kyk na die Grieks om konteks te kry, want ek dink as ons dink oorlog, dan dink ons nou daai gumboots wat hulle aan het. As jy baie hike, dan dink jy dalk nou hiking skoene. Maar is interessant as jy bietjie gaan kyk na wat Paulus hieroor skryf en die skoene waarna hy verwys, is dit skoene met ysters in, ag spykers in aan die onderkant. Dit lyk amper soos daai tartan hardloopskoene, maar net bietjie meer. Alright, want onthou toe die Romeinse soldate hierdie skoene aangetrek het, ons dink baie keer, as ons dalk aan oorlog dink, dit lyk baie keer soos op die flieks, ouens hardloop rond, MacGyver, jy weet, spring rond, en hy, is my altyd amazing hoe hulle akkuraat skiet, hulle trek die geweer hier van agteraf, want skiet hy al hier, dan gaan hy patroon so, en dan tref hy die ou, maar die goeie ou word nooit raak geskiet nie, dit is my altyd amazing, jy weet, die ou mik, hy is op hom, en dan skiet hy, en dan skiet hy mis, en ek soos, amazing. Maar dit is nie waarvan Paulus praat nie. Jy moet verstaan, toe die Romeinse soldate in oorlogvoering betrokke was, was dit 'n klomp mense wat doodgesteek was, en daar was messe en goed wat gelê het, en dan soos wat hulle gestap het na mekaar, want hulle nie gewere gehad nie, het hulle oor hierdie skerp goed gestap. En van die mense was nog lewendig. So hier is waar dit bietjie explicit raak. Die spykers in jou skoene het jou nie net gehelp om vas te kan staan nie. Dit het jou ook help mense doodtrap. En daar was stilte oor die pragtige reën. Dis 'n bietjie 'n ander prentjie van skoene. Jy sien maar Paulus skryf, dis nou interessant dat hy skoene met vrede vergelyk, maar hier's die belangrikheid van skoene as 'n soldaat. As jy gaan kyk na die manier hoe die Romeine oorlogvoering gehad het. Okay, hulle het baie perde gebruik en obviously mense wat hardloop, dan hardloop hulle op mekaar af en perde. So dan as jy gestaan het met 'n skild en jy het jou naaitjies aangehaat terwyl dit reën. Hoe sou dit gelyk het as iemand in jou vas hardloop? Wie kan onthou as hy, dit is soos as jy in 'n mall loop, en hy mense, die geliefde mense, waar hy vloere so blinkpolle toer, dat jy jou gezicht kan sien. Dit gebeur, ons het nou gaan koffie koop, voor die diens, loop ek by Seattle uit, nou het ek my koffie hier, en Melissa's koffie, en my beersie, en my sleutels in my mond, want dit is obviously die beste plek om jou sleutels te sit, en daar is daai cobblestone paadjies. En alles gebeur so in slow-mo. Jy weet as hierdie koffie gaan, hierheen balanseer jy nog, en jy soos, nou moet ek besluit, split sekonde, red ek my hemp,
want ek moet kom preek en ek sien nou lus om huis toe te ry en 'n hemp aan te trek nie, of red ek die koffie, want hierdie gebeur net soos wat ek by Seattle uitstap. En hier sit vier groot mans hier en kyk hierdie debakel. En daai koffie spat. En ek spring soos 'n gul wat 'n groot rot sien, want ek is soos, asseblief, net nie my hemp nie. En ek hoor die Duitsers lag. En ek besef, ek gaan moet teruggaan, want ek was baie lus vir 'n koffie. En ek gaan gee toe nou vir Melissa haar koffie, maar ek weet nie of jy kan onthou, jy weet, as jy loop en jou voete begin gly, dis 'n baie awkward gevoel, nee. Nou, dit is precies as Paulus hiervan praat, en hy praat van bereidwilligheid, en hy praat van spykers onder die skoene, dan praat hy juist van to have a secure footing. En in oorlogvoering is dit baie, baie belangrik. Want die realiteit is, jy kan hoe groot wees, jy kan hoe sterk wees, maar sodra jy jou balans verloor, sodra jy jou voeting verloor, kan die kleinste man jou doodmaak. Kan die kleinste probleem jou onderkry. As 'n duikinstrukteur, een van die gevaarlikste goeders wat ons met studente deurgaan, wat nie fiks is nie, en wat jy self ook jou lewe in gevaar stel, is die ding genaamd vertigo. Nou, vertigo is wanneer jou ore net vir 'n split sekonde nie saamwerk nie, en hy gooi jou balans heeltemal uit. En die probleem is, as jy onder die water is, en jy gaan in vertigo, dan weet jy nie wat's bo of onder nie. So jy swaai so rond. En die enigste ding wat jou neersit, is as jy aan iets kan vat wat gegrond is. Nou, as ons dan kyk na hierdie, en Paulus sê, hoor hierso, trek vir jou die bereidwilligheid aan om die evangelie te versprei, so skoene. Hoekom gebruik hy die evangelie van vrede saam met skoene? Soos wat ek voorberei vir hierdie, kom ek achter, die opdrag wat Christus gegee het, is nie die maklikste een nie. Die bereidwilligheid om die evangelie te versprei, kom met baie, baie uitdagings. Goed wat ons voeting skuif, rondgooi. Mense wat sleg sê. Dit is my baie interessant. Baie keer, denk ek, dan moes in die Bybel gestaan het, hoor jy, as jy gaan om die evangelie te versprei, maak reg, hulle gaan jou begin name noem, hulle gaan jou begin sleg sê. As jy by die werk is, of as jy tussen vriende is, gaan jy nie die cool een wees nie. Jy gaan nie altyd die populêre een wees nie. Sit bietjie in 'n geselskap van vriende, en voordat jy begin eet, maak gou net almal stil en sê, hoorie, kan ons dalk saam bid vir die kos? Hoe gaan daai gesprek af? Regtig, dude, dis 'n publieke plek, kan ons net eet, ons sal later. Dankbare harte. Die Here weet mos. En dit is hierdie tipe goed, as Paulus praat oor die bereidwilligheid van die evangelie, wat hy sê, hoorie, maar dit moet so skoene aan jou voete wees, want elke keer, dis wat het so mooi is, hoor wat sê Jesaja as hy praat hiervan, hy sê, hoe mooi klink die voetstappe op die berge van hulle wat die goeie nuus bring en vrede en verlossing aankondig, wat vir Sion sê, jou God regeer. 2 Timoteus 1:12, ek wil net hierdie lees en dan gaan ek aanstap na die volgende punt. Paulus skryf, hy is in die tronk, hy sê, en God het my gekies om 'n prediker en meester van die nuus. Dit is waarom ek hier in die tronk lei. Die bereidwilligheid om die evangelie te versprei, beland Paulus in die tronk. Great, dis Paulus, hy moes met hom gebeur het, hy was 'n apostel. Die realiteit is, dieselfde word gevra vir ons. Gaan dalk nie in die tronk opeindig nie, maar daar's uitdagings wat ons kant toe kom. Hy sê die volgende, maar ek is nie skaam daaroor nie, want ek ken die een op wie ek vertrou, en ek is seker dat hy sal bewaar wat hy aan my toevertrou het, tot die dag van sy koms. Jy sien, hier is die realiteit van standvastigheid. As Paulus skryf van die wapentoerusting, dan skryf hy regtig uit 'n hart uit van God wil jou die vermoë gee om te kan staan, om te doen wat jy moet doen hier op aarde. Julle, dit is 'n baie groot kopswaai. Want baie keer as ons bid en ons
Jy weet, ons aanbid die Here en ons hoor preek oor, gaan maak 'n verskil in die stad en die Here kan werk in jou familie. Dan gaan beer lewe. Huwelike kom op plekke waar hulle op egskeiding staan. Mense skinder oor jou. Hulle probeer jou vnyk by die werk, hulle probeer jou omstamp. Mense sê, goed, lewe gebeur, jy verloor jou werk, jy staan iemand aan die dood af, en dan is die realiteit, waaraan hou jy vas? Waaraan, wat vestig jou voete? En dis precies wat die wapenrusting, die bereidwilligheid om die evangelie te verkondig, ons help mee. Ja, dit gaan oor, God stuur ons om die goeie nuus uit te dra, maar wat dra die goeie nuus meer en duideliker uit? As wanneer jy die vermoë het om vas te staan wanneer jy deur moeilike tye gaan. As jy daai anker kan wees vir 'n vriend of 'n vriendin ten midde van jou eie seer, ten midde van jou eie tekort. En dis die bereidwilligheid om die evangelie te verkondig. Dis wat daai skoene vir my gee. Dit gee my die vermoë om 'n vaste staanplek te hê ten midde van storms, ten midde van seer. En hier is my vraag aan jou vanaand. Watter omstandighede is besig om jou van balans af te gooi tans? Wat's besig om jou wêreld so te skud dat jy sukkel om kop van ster te maak? Wat's bo, wat's onder, wat's waar? God sê, hoorie, ek wil hê jy moet hierdie skoene aantrek. Die tweede een is dan die skuld. Is baie interessant, as jy nou kyk na die skuld net weer eens, kom ek kleer gou 'n bietjie die prentjie van wat Paulus praat hiervan. Hy praat nie van so 'n Captain America skuld, daai ronde dingetjie nie. Okay? Want jou knie is nog oop en jou kop is oop, hy's klein. Almal is nie so groot soos Captain America en so agile nie. Alright. Romeinse oorlogvoering, hy het gegaan van hieronder af tot hier. Hoekom? Want as ons langs mekaar staan en ek sit af en ek sit die skuld neer, moet hy kan keer. Hy moet my hele lyf kan toemaak. En dit is baie interessant wat Paulus skryf as hy praat oor die skuld. Hy sê, dra onder alle omstandighede die skuld van geloof. Hoekom? Daarmee, sodat julle die brandpyle blus wat die bose afskiet. Hier's wat die skuld van praat. As jy onder druk is, as jy onder druk is by die werk, as jy onder druk is in jou finansies, as jy onder druk is in die lewe, as gevolg van siekte, wat's die eerste ding wat jy verloor? Fokus. So ek het in my skoene aan, maar nou skiet die duivel my. Dit begin brand, dis seer. Waarheen toe gaan my brein? Waarheen toe gaan my fokus? Na waar dit seer is. Na waar ek tekort het. Na waar mense my sleg gesê het. En die ding is, as Paulus praat oor dat ons ten alle tye 'n skuld moet dra, is die feit dat die skuld gee ons die kans om ons fokus te behou of ons fokus te herstel. Hy gee jou net daai breather om weer te sê, yes, hoorie, okay, ek is besig om geskiet te word, ek kan agter hierdie ding wegkruip, ek besef ek word aangeval, maar kom ek recalibrate net gou, kom ek stel net gou weer my doelwitte van wat ek eintlik wil bereik. Ek sekeer my voeding, ek sekeer my brein, ek kry my postuur reg, en nou kan ek begin advance, nou kan ek begin stap. Hoor wat sê Psalm 25 vers 15. Die manier hoe ons hierdie fokus kry, hy sê, ek kyk altyd op na die Here vir hulp, want hy sal my voete van die vangnet bevry. Monod sê die volgende, ek het dit nie op die bord nie, hoor net hier, as hy praat van hierdie geloof, van die skuld van geloof, hy sê, hy praat van, it's a faith, whereby we resolutely rely on God and His word for deliverance from temptation. Hoor net gou die kop skuif. Dis 'n geloof wat ek vat, wat ten volle
rus op God om my deur hierdie te dra. En nie wilskrag nie. Julle, dis die grootste fout wat ons maak as Christene, wanneer het kom by geestelike oorlogvoering. Ons dink ons kan. Hoe gereeld bid ons nie, Here, ek gee my lewe weer van maandag af, gaan ek net nie meer vloek nie, ek gaan nie meer skinder nie, ek gaan nie meer hierdie nie, teen woensdag, raai wat het jy gedoen? Alles wat jy gesê het, jy gaan doen, obviously, want ons is allemaal goeie Christene. Ek gaan nie weer kwaad raak nie, Here, ha! Ek is nou al kwaad, omdat ek kwaad geraak het, en gesê het, ek gaan nie kwaad raak nie, want ek het hierdie verlede week gebid. Daai diet, wat maandag begin, dinsdag sê jy, maandag, hierdie maandag sê jy maandag, hoekom? Want is iets van wilskrag, ek moet, Paulus sê, nee, is geloof, daar is geloof, wat my focus begin instel om te sê, Here, hoe sien jy my? Wat is die waarheid? Onthou, dit gaan oor die bereidwilligheid om myself te vestig, my voeting te kry in die evangelie. Dis wat die skuld my in staat stel. Nou begin ek my focus op God sit. Ek sê, Here, wat sê die woord oor hierdie situasie? Wat sê die woord oor my identiteit? Wat sê die woord? Hoe moet ek begin reageer? En die skuld gee my die kans om die brandpyle van die duivel te blus. En dis daai leens, dis daai klein goeikies wat inkom. Het jy al probeer Jenga speel as iemand jou kielie? Het jy? Jy gesê, Renner, dit is ons so stupid. Hoe gaan jy nou stilstaan om hierdie Jenga blokkie uit te trek as iemand jou bezig is om te kielie? Julle, dis baie keer hoe ons oorlogvoering in ons leven benader. Ons probeer waarhede van God vastmaak in ons levens, maar ons dra nie die skuld van geloof saam nie. Ons sê, ach, daar kan maar kom wat kom, ek is mos sterk man, trots kap vir jou plat en jy lê. As ons net, die duivel gee nie om nie fair te fight nie. Asseblief kry dit net uit jou kop uit. Hy is nie daar om fair te fight nie. Daar is nie so iets met die duivel nie. Hy is die vader van leens, die vader van manipulatie. Daai drama wat jy kyk, dames, as het sevende laan is, wat jy weet, hierdie girl is moeilikheid, die duivel sit vir haar oor aan. En baie keer staan ons daai leen die duivel toe. Hy gaan fair fight. Dis mos nou nie nice as hy dit doen nie. Maar sy doel is om jou focus af te gooi. Sy doel is om jou voeting te laat val. Sodat jy nie by die doel kan uitkom nie. Want die is die realiteit. Ons is gestuur. Ek vat julle net gegoe terug na Efesiërs 6. Ek sal my uit jou Bybel lees. Hier is waar oor het gaan. As Paulus skryf, voordat hy vir jou sê wat om aan te trek, hier is waar oor het gaan. Hoorie, ten slotte, vind krag in julle verhouding met die Here, ja, in die krag van sy sterkte, om staande te bly, teen die listigheid van die duivel, moet julle God sy gevegstoerusting aantrek. Want ons stryd is nie teen mense nie, maar teen die bose, hemelse regeerders en maghebbers, teen die geeste wat mag in hierdie donker wêreld uitoefen, teen die bose geeste in die hemelruimtes. Hoorie, hier is die sleutel. Daarom moet julle God se gevegtoerusting aantrek, dan, wanneer die bose julle aanval, sal julle weerstand kan bied, en na die hele geveg verby is, sal julle nog steeds vaststaan. Julle kerk, luister, dis waaroor het gaan. Wat help het, ons het die evangelie, maar ons lê plat as 'n kerk. Ons beteken absoluut niks nie. Die kerk moet bly staan, want dit is die enigste manier hoe die evangelie, die oorwinning wat klaar bekom is, deurdra.
Dis hoekom God hierdie vir ons gee. Dit is baie interessant, as jy gaan kyk na die wapenrusting. Hy gee nie 'n boog nie. Het jy al ooit gewonder hoekom? Hy gee nie 'n boog of 'n spies nie, of 'n perd nie. Wat doen 'n boog? Skiet. Jesus Reinhard, baie dankie. 1 plus 1 is 2. Okay. Wat kan ek met 'n spies doen? Steek. Weer eens Reinhard, baie dankie. 1 plus 1, 2. Kan hom gooi. Yay. Maar dis nooit die evangelie nie. God rus jou nie toe om van 'n afstand af te veg nie. Die evangelie is 'n boodskap wat naby kom. Die evangelie is God, is Christus, wat naby kom. Waarvoor rus hy ons toe? Om naby te kom. Om daar te wees. Om te bly staan ten midde van, in die middel van die geveg. Hoor wat sê Romeine 10:15, en hoe sal jy hulle die boodskap bring as hulle nie gestuur word nie? Jy sien, dis die ding, God stuur ons om die boodskap te vat, om naby te wees. Wat doen die duivel? Hy staan van ver af en skiet. Daarom sê die skrif, hoe lieflik klink die voetstappe, Jesaja 52 vers 7, nee, hoe lieflik klink die voetstappe van hulle wat die goeie boodskap bring. Hier is die realiteit, kerk. God wil hê, ons moet dit vat. Hy sê, ek gaan jou toerus om in die oorlog te veg, mits jy die boodskap vat. Bly staan. Ek sta saam met jou. Hoekom? Al die mooie preke wat ons hoor van, onthou jou buur, jy is dalk die enigste Jesus wat jou buurman sien, die werksplek, jy is dalk die enigste prentjie wat Christus, wat hulle van Christus beleef. Jong generasie, ek deel daarvan. Chances dat hulle dit gaan beleef deur sosiale media, is nie goed nie. Hoekom? Jy kan dit nie voel nie. Hoe bid jy vir iemand? Hoe bemoedig jy iemand as jy op 'n afstand is? Hoe bemoedig jy iemand as jy self nie kan staan nie, as jy daar aan 'n kant lê? We need to be there. Ons moet daar wees. Ons moet teenwoordig wees, want dit is wat die evangelie kom doen en dis wat God ons bekragtig, bemoedig om te doen, daai bereidwilligheid. Nou ek wil jou vra vanaand, Paulus doen 'n gebed in 1 Timoteus vir Timoteus, waar hy as 'n jong kerkleier regtig sukkel. Hy sukkel om te staan. En ek wil vanaand saam met julle bid, soos wat ons die reeks afsluit, vir al hierdie wapentoerusting. Dis my vraag tweeledig aan jou. Waar en watse areas van jou lewe het jy jou voeting verloor? Waar staan jy nie meer vas nie? Werk, finansies, geestelike groei, gesprek met die Here, gebedslewe, gesondheid, slegte gewoontes, waar het jy jou voeting verloor? En waar is daar areas waar jy gesê het, hier het ek regtig nie die skuld van geloof nodig? Vir hierdie temptasie, ek het nie Here nodig nie. Ek het regtig hierdie enetjie. Ek wil vra dat jy jou oë toemaak. En voordat ek hierdie gebed gaan lees, hierdie bemoedigende woorde van Paulus, wil jy nie net gou 'n minuut of twee vat? En net gaan dink, Here, het ek fokus verloor? Here, ek het dalk fokus verloor om my vrou op te bou. Ek het dalk fokus verloor om die waarheid oor my man en my kinders uit te spreek. Ek het dalk fokus verloor om op te hou droom oor die waarhede wat u oor my praat. Sere, hierdie persoon by die werk, hierdie persoon by die skool, hierdie persoon by my swattings is besig om my standvastigheid, my voete heeltemal onder my uit te ruk met hulle snerpende aanmerkings, met hulle manipulasie. Here, ek is dalk die een wat besig is om dit te doen aan mense.
laatste song wat ons gesing het in die aanbidding was, Here, hier, kom sit ek my hart voor u neer. I abandon all with arms held high and heart abandoned. Wil jy kom aanmoedig, sit hierdie voor die Here neer en dan lees ek nou vir jou Paulus' woorde aan Timoteus. Wil hy waar ek Timoteus lees, moet jy jou eie naam in sit. Hy sê, maar jy, Timoteus, maar jy, Reinhard, man, vrou van God, vlug weg van al hierdie bose dinge en volg na wat reg en goed is. Beijver jou vir 'n lewe volgens die wil van God, gekenmerk deur toewyding, geloof, liefde, volharding en deernis. Stry die goeie stryd vir dit waarin ons glo. Hou stewig vas aan die ewige lewe wat God gegee het en aan wat jy so opreg bely het voor baie getuies. En voor God wat alles aan alles lewe skenk. En voor Christus Jesus wat die goeie belydenis voor Pontius Pilatus afgelê het, druk ek dit op jou. Ek druk dit op jou hart dat jy jou opdrag stiptelik en onberispelik uitvoer tot onze Here Jesus Christus weer verskyn. Vader, hier sien ons harte vanaand. Here, my gebed is, soos wat Paulus vir Timoteus kom bemoedig, Here, mag ons bemoediging beleef, Here, om te volhou in hierdie stryd, Here. Hierdie wapenrusting wat ons geleer het, U ons mee toerus in hierdie Behind Enemy Lines reeks, Here. Mag ons dit aantrek elke dag, mag ons dit optel, Here, mag ons onsself vestig in die waarheid, in die evangelie, in geloof in U, Here. En hier sien waar elkeen is vanavond, Here. Here, mag hulle beleef hoe hier kom spreek oor hulle en sê, hoorie, dit maak nie saak hoe groot jy dink jou probleme is nie. My waarheid kan jou standvastigheid gee en jou deerdra. Vertrou op my. Fokus. Stel in jou gedagtes, jou denkwyse. Here, soos wat hierdie reënval, Here, en voeding bring, Here. Mag ons beleef hoe hierdie boodskap ons begin opbou. Begin bemoedig. Om regtig te weet, ja, U is met ons. U het gesê, U het dit bedoel, en U doen dit tot vandag toe nog. Want die woord sal staan, want U is die begin en die einde. Here, dankie vir jy goedheid. Dankie vir jy liefde. In Jesus naam. Amen. En amen.